goeienaand, good evening, lovely setting, the set piece tonight. We need to greet everyone from southern suburbs, northern suburbs, everybody up country. Ons groet vir julle in Namibia, julle in Europa, all of those people that's tuned in tonight. I'm not alone. Yes, I'm not alone. The co-hosts, they are busy, they are doing a lot of things out here. But with Global Sports Network, we would like to give you the best people that is joining us tonight. So, the person that I have on the hot seat tonight, he's journeyed locally, internationally, spoke a bit of Italian, a bit of French. He's carried some ball in Europe, and now he's back. He's back locally. Local is lekker, but it's Sanlam Boland player Sidney Tobias. Sydney, ek hoop die intro was alright. Nee, hy was baie goed. Hy was baie goed. Hy is akkuraat. I wanted to speak some French, but I don't want to drop some listeners. So firstly, welcome tonight. Goeienaand vir jou, welkom op die show, op die set piece. Lekker journey gehad. Ja, nee, eerstens baie dankie dat julle my hier, ek voel geëerd om hier op julle show te wees en jy weet, ek wil net 'n bietjie rugby chat, bietjie set piece chat, bietjie journey chat, met jou praat oor, jy weet, what's the vision for the next couple of years, what's the mission we have at Boland Cavaliers, and also just probably one or two personal points as well. Yes. So Sidney, wie is Sidney? Die van, baie populêr, mense het dit al gehoor. Wie is gelink aan die van? Laat ons net gou so begin. Ja, so kom uit 'n rugby familie uit. My pa is Tobias, hy was die eerste speler van kleur wat ons af vir die Bokke gespeel het. So jy weet, daar kom maar altyd met daai van kom 'n stigma en jy weet verwagtinge. Maar nee, ek moet sê ek was geseënd om uit so 'n huis te kom. Jy weet waar ek dink nie net in my huisie, maar seker in elke ander huis in Suid-Afrika is rugby maar die nommer 1 sport. Nog te veel meer as jou pa springbok is. So nee, ek is happy om met daai. En groot word daar, waar was dit gewees? Wat jy groot geraak? So toevallig het ek my eerste provinsiale klere was Boland onder 12 rugby, so toe ek by Overberg nog was. En van daar af toe was ek raak gesien deur Paul Roos. Ek het daar by Paul Roos van standaard 6 tot graad 12 gematrikuleer. Semper splendide hoor. Ja. Weet jy wat is mekaar die eerste keer ontmoet? Nou moet jy my 'n bietjie terugvat. Jou bynaam was Basie geweest. Was die by Paul Roos? By Paul Roos geweest. Ja. So ek was basies graad 9, dus jy graad 8. Jy nou by prima ingekom. Ja. So dis ons nie daaroor gesels nie, maar dit was die eerste introduction geweest. So ja, toe begin jou journey. Ja, en so het ek maar deur die age group level gegaan by WP en ek het mos maar onder 16 Grand Como en onder 18 akademie week die eerste jaar, tweede jaar kruimweek gespeel. Ek was 'n ongelukkige deel van hy WP span wat so 'n bietjie pak gevaar in die final. Dis hy 2007, jy weet hy Robert Ebes en Koenie Oosthuizen, Robert en Sias. Ja, en Sias, hy grey jaar wat so goed was. Was daar so 'n ander mannetjie, Wilton Petersen ook daar betrokke? Hy was ook betrokke. Ja, hulle het ons 'n bietjie seer gemaak daai final. Dit sting nog steeds, maar ja, ons het ek dink van hy jaargroep het 'n redelike paar ouens vir hulle professionele lewe gemaak uit rugby uit en opgeset. Van daar af WP Instituut toe, WP age group rugby gespeel onder 19, 2 jaar onder 21, Vodacom Cup, Currie Cup. So net gou vinnig, julle wat nou ingeskakel is, julle kan definitief comments kan julle deursit, share die link, share dit met die mense daar buite. Net gou vir jou terugvat na, jy kom nou van Overberg af, jy het natuurlik daar, dis waar julle dinge begin het. Paul Roos toe gegaan en tipe afrigting wat julle daar ontvang het. Was dit 'n groot verskil van waar jy gewoond was aan en toe jy nou later bietjie meer in die, soos jy sal sê, in die age group rugby in begin gaan,
Hoe was daai afrigting wat jy gekry het by die hoërskool teenoor? Ja, ek sê altyd vir mense, so ek het so by Paul Roos het ek so 'n love-hate relationship met rugby gehad nie. Ek het daar aangekom en ek was seker maar bietjie te oorgewig geweest dat ek verwees vir hulle of hoe hulle hakker gesien het en hulle wou my loskop toe skuif. En ek het een game gespeel en toe sê ek vir my pa, nee, dis nie van my nie. Jy weet, en toe moes ek van die E-span af myself weer opspeel A-span toe. En so 4 of 5 weke, 6 weke, toe ek weer A-span haker. So partykeer moet 'n ouma 'n bietjie harder grind in die groter skole. Maar ek dink ek was baie geblessed en geseën in my journey by Paul Roos, want toe ek al aankom onder 14, toe's die huidige Storm is hulpafrigter Tobias Snyman. Yes. Was onder 14 afrigter en elke jaar soos ons aangeskuif het. Jo. Dawie like 'n stukkie goose, maar elke jaar soos ons geprogress het Dawie saam met ons gegaan. So hy het met daai jaargroep gebly onder 14, onder 15, onder 16. Hy het my afgerig eerste span. So snaaks toe ons daar van 'n skuif WP toe en instituut toe gaan Dawie ook instituut toe. En ek het daar by hom onder 19 onder hom gespeel, toe weer onder 21, toe weer Woudekom Cup en jy weet, ek het so 'n nice journey gehad met hom as afrigter. So ek dink dis so belangrik soos jy nou sê die afrigting en soos jy nou aangegaan het, daai stigma van Tobias se seun. Hoe was dit gewees deur 'n age group? Moes jy maar heeltyd daai extras ingesit het om die ouens te bewys of is dit iets wat jy nie nog veel vir jouself gesteer het aan nie? Ek dink as jy jonger as JP is dit seker 'n bietjie moeiliker om te verwerk wanneer jy ander mense se opinie stel nog baie veel. Ja. Maar hoe ouer jy raak, om besef jy maar dit is eintlik maar jy weet is everyone's entitled to their own opinion and you must give people the right to have their own opinion. But it doesn't mean it's the right opinion. Sure. So nee, ek het maar geleer saamleef daarmee. En inteendeel ek het dit maar eintlik later as 'n voordeel gebruik. Jy weet so half ek sê altyd as jy betaal word vir iets then there's no it's no longer fun. It's not fun but a hobby. You know, people expect something from you. So na skool en toe ek nou besluit ek wil die journey vat en jy word ewe skielik betaal vir jou gawe. It opens up a different perspective and you realize that you know it's actually a blessing and not a curse having this surname. Want jy weet nou daar kom nou die verwagtinge, so jy moet die werk insit. So ek het dit altyd so approach en ek het dit maar altyd so gesien en nooit as 'n jy weet it weighs me down. Dit tel my op. Ek dink so dis 'n les vir baie jong ouens op buite om te weet dat maak nie saak wie voor jou gekom het, hoe pave the way, hoe surname you carrying nie. Maak seker dat jy waarde byvoeg en maak seker dat mense gaan hulle opinie lig. Mense gaan hulle opinie gee, maar you can't be defined by people's opinion. So onder 21, jy gaan nou aan Woudekom Cup klaar. So wat is toe nou volgende in stoor vir Sidney Tobias? Ek was 'n goeie jaargroep, 'n Dobbo was toe ons onder 21 coach en ons Woudekom coach en is hy nou die Dobbo wat nou nog wat al die Dobbo is? Ja, dis nou nog wat presies dieselfde Dobbo. Great mens, great coach. Jy weet en ons het onder 21 gewen, Woudekom Cup gewen. Van daar af terwyl ek nog by WP was, want ek sê nou die dag vir een van die ouens, jy weet vir een van die jong spelers hier by Boland sê ek, maar julle besef nie hoe maklik julle dit het vandag nie. En hy vra toe hoe so, toe sê ek vir hom, toe ek by die Storm was daai tyd was Skalk Brits was daar, Dian Liebenberg was die hakers, Anjani Simangi, Dion Fourie, Kalifisagi. Jy weet, en dan, dis net soos jy kom uit die klein pond uit, van age group rugby jy is nog protected, school rugby you protected, and then all of a sudden you into the Pacific Ocean, en jy moet swem, jy weet, dis swem of sink, en as baie ouens wat voor jou in
in die lyn staan. Ja. Waar ek voel vandag se ouens kry, as jy sing sommer nou, daar's 'n ou 19 dan maak hy sy debut of Wow. jy weet. But ek wil nie sê dit kom makliker nie. Ja. Maybe the guys are that gifted, maybe Ja. they are that talented, Ja. but it just feels like today's generation it almost feels like they're getting stuff a little bit easier. Sure, so dit was nou jou tyd toe jy nou wegbeweeg van WP af. Wat het vir jou laat daai skuif maak of wat se geleentheid het toe vorendag gekom? Kyk, ek is weg van WP af. Ek was nog by WP gekontrakteer, en toe word ek en Burton, Francis. Ja, Burton Francis. En Pizza Burton. Ja, wat by Burton Wines. Yes, wyne. En dit gou Burton, vir hom gesien daar by die cricket, ja, by die pizza doen baie goed en ook met die wyn, ja, baie crepes. exporting geleenthede. Ja. So dis amazing. So jy het toe nou vir Burton en toe wie's nog van die manne wat Ek en Kurt Coleman, toe word ons SWD toe geleen. Maar net so vir so 2-3 maande. Baie lekker plek. Ek sê altyd vir die mense as daai unie moes geld hê, dan was dit die main hub van Suid-Afrika gewees. Dit is so 'n nice area, jy weet. George is nice, né? Jy is elke naweek kan jy 'n verskillende plek gaan. Of in Mosselbaai of jy's in Nysna of jy bietjie wildernis. Jy gaan gou bietjie plet toe. Sommer net so. Dis en is vir my is die mooiste gedeelte van Suid-Afrika. Fancode? Ek is 'n golfer. Nee, my afdaar is ek. En ek recover. Ek het maar besef so ouer ek raak. You only as good as how good you recover. Hard work and hard rest. Ja. Net gou vinnig hierso Joshua Freeman sê Sidney Tobias jou eyster en dan Gary van Loganburg en hy sê 'n middageyster Sidney Tobias groot aanwins vir die Bolland. Baie kennis en ondervinding om te deel. Ons gaan nou by die Bolland Space kom. So SWD 3 maande. Hoe was dinge daar gewees? Jy het nou lekker gesê op die aftag wat jy gedoen het, die omstandighede. Hoe was die rugby? Dit was weet wat ek by SWD geleer. Ek moet sê daar ek het al onder so baie afrigters gewerk, maar daar het Johan Lerm. Yes. Jy weet mos hy's 'n baie Christelike ou en hy het beginsels. Ja, beginsel vas en hy het vir my miskien 'n bietjie 'n ander kant gewys. Wow. Van menswees. En ek het dit baie geniet. Ek het baie rugby, ek het al die games gespeel en goed en van daar af toe Nolles maar hy my raak gesien en toe sê ek Tuks toe. So toe Tuks op niks. En dis daai tyd wat Tuks die huidige Springbokspan het seker 7 van hy Tuks spelers in wat. Ja. Wie speel toe saam met jou by Tuks? Ja, was Pollard, was Bongie, was Mostert, Franco, Kotnos, Kusan. Bedoel was net was 'n geleide Tuks. Golden generation. Ja, dit was daai tyd wat Tuks ons noem hulle maar Tuks, maar die ouens het sommer met bulle sakke na Tuks game toe gegaan, na Varsity Cup game toe. Was dit die tyd met toe non-students nog Varsity Cup gespeel? Ja. Ek kan onthou vir my, daar was so 'n era ook waar jy die ou speel die Saterdag vir die Stormers. En dan gesê en die Maandag draf jy uit teen hom. Ja. Crazy. So dis toe jou tyd toe. Hoe lank tydperk was jy toe by Tuks gewees? Ek was so 2 jaar by Tuks gewees toe, by Tuks en ek het daai tyd ook al vir die Bulle Vodacom Cup gespeel want jy soos jy sê, jy speel of Varsity Cup of Vodacom Cup. En na daai 2 jaar toe Pote Iman was toe my afrigter daar, toe hy Griek was toe gegaan. Okay. En hy het my saam so intoe gevat en dit was maar vir my logiese skuif uit met my vrou is ook van Kimberley. So net gou vinnig, jy is toe nou enkel lopend tot wanneer toe? Wanneer begin die ander gedeelte van die lewe? Want Sidney Tobias van sy ouer huis af is mos so maklik. Maar as daar nou nog 'n ekstra gesprekkie moet bykom. Nee, daai het al begin vroeg hier beseker by my instituut ja. Okay, toe daar 'n paar gesprekkies. Ja, toe ons ek en my vrou ontmoet en ons het daai jaar wat ons Griek was toe getrek het. Daai jaar het ons getrou. Okay. Ek my alles gebeur maar vir my so hier in die Wynlande se kant en ons het by Waldewee ook getrou so lekker. So dit was nice geweest en van Griek was ek daar vir so 2 jaar onder Pieter Engeldou en Pote gespeel en Hawies Fourie en van daar af is So wat is Hawies se rol toe nou daar?
Hafies is hoofafrigter, maar dit was daai tyd wat hy is net voor hy Cheetahs toe gegaan het. Okay. So hy het die backs nog steeds afgerig. Okay. Die Super Rugby en Currie Cup was apart. Ek het hom. So hy het die backs afgerig van die Cheetahs en dat hy maar so as dit Super Rugby is, hy gaan afrig en as dit Currie Cup is, dan kom hy terug. Yes. Ek het jou. Okay, so lekker Griekwas daar gewees. Hoe was jou tyd in Kimberley gewees? Want baie ouens sê mos nou, so byvoorbeeld, die rugby is een aspek, maar jy speel nie 7 dae van die week rugby nie. Ja. Hoe is die aanpassing toe nou, want jy is mos maar nou Overberg se kant, bietjie Kaap ge-experience, Ja. en toe gaan jy nou hier. Ek dink wat my vroeg voorberei het in my lewe is sekerlik die feit dat ek van graad 8 af op koshuis was. Yes. So jy leer ek wil sê om op jou eie 2 voete te staan op 'n baie jong ouderdom en jy almost put out there and you're like you know it's either you go or you fold. You sink or swim. Ja, basically so ek het Kimberley, ek het al ervaring gehad natuurlik met my vrou of my hy het my verloofde. Maar dit is 'n tough adjustment vir al die hitte dink ek vir meeste ouens is seker die grootste en Kimberley is a city of extremes. Dis of baie warm of is verskriklik koud in die is soos bloem, jy weet is ek dink nie baie mense besef dit nie. Maar ek het redelik goed aangepas. Dit was ook vir my weer 'n ander ervaring om by as jy nou van die bulle af na kleiner unie toe skuif. Jy weet, jy kry meer game time en ek het dalk maar met goeie spelers gespeel soos Hilton Roberts, Jonathan Franke. Yes. Jy weet, 'n klomp ouens het ek mee baie gekruis. Daar so nee, dit was 'n goed vir my loopbaan gewees. Ja, want die ding is soos jy sê, daai independence jy leer, nou begin jy ook familie te balanseer met die rugby. Was jy toe beseringsvry tot dan gewees? Ja, of het jy al so 'n paar knocks along the way gehad? Ek het my eerste jaar by die instituut of by onder 19 het ek my kruisligamente geskeur. Okay. Maar gelukkig vir my het ek sekerlik die beste ek moet dit seker maar saggies sê maar die beste fisio in die land seker gehad in Johan van Wyk is Eyster, né? Ja, hy is verskriklik. Hy is baie goed. Hy is van die beste waarmee ek al gewerk het. So hy het hakker gespeel. Johan van Wyk was die hakker gewees, WP Stormers. Hy is betrokke, ek het hom gesien by die SA20, ek seker of hy by SAS is of ja, by SAS, hy is by SAS. Ja. Maar hy's 'n ou wat sommer vir jou sê as jy terugkom en jou enkel was gebreek, probeer dit gou weer breek. Gaan gou veld toe, probeer jy dit breek. Ja. As dit nie kan breek nie, because mentally baie belangrike ding om terug te kom. Ja. Laat jy actually jou proses, jou recovery proses vertrou het. Vertrou het, ja. Ja, nee, so ek dink ek was baie geseënd om hom vroeg in my loopbaan ook te kon ontmoet want hy het my ook mentally my mental toughness het hy opgeskerp en jy weet hy het so 'n ding wat hy doen elke oggend wat jy daar by die instituut was en jy is beseer, dan doen jy 100 push-ups, 100 pull-ups, 100 dips. Wow. En jy roei 10 kilos. Al roei jy met een been en die ander been is op 'n rollerskate. Wow. So jy weet is 'n ander hy het ook daai seker in my install. Ja. So sê gou vir my net in daai tyd, toe jy nou ons gaan nou van Griekwas af terug. Jy het nou met 'n paar ouens en jy het natuurlik toe nou meestal ons na hakker gespeel. Hy was jou posisie. Wat is die ouens wat as jy op 'n veld mee gedraf het met die ou vir oefenvelde, weet jy, luister jy, ons kan oorlog toe gaan. Wie was van daai ouens gewees? Praat jy nou spesifiek van Griekwas terug of van Griekwas af terug, so as ons nou terug na jou jonger jare toe van onder 19 af tot by Griekwas? Ek moet sê Reinhard Elstedt is iemand wat vir my uitstaan. Hy is so hard soos hulle kom. Man van Montetjie. Ja, hy hou net nie op nie. Hy het net 'n ongelooflike engine. Ek praat altyd van 'n ou se engine op 'n rugbyveld. Is net it never stops. Sure. En Wimpie van der Walt, ek weet nie of hy wat vir Japan speel. Ek dink een van die beste spelers met wie ek gespeel het. Die Wyle Nick Koster. Ja. Talented, ja, gelukkig genoeg om vir hom
met hom van onder 18 Kruivenweek af age group rugby en alles te gespeel, maar hoe hy op ek dink die skoolspeler no one comes close to Nick Costa. Nick Costa en Robert Everson. Sure. Best schoolboy players I've ever seen. Koenie Oosthuizen baie naby. Okay. En hy was omtrent min of meer dieselfde size wat hy nou is. Ek weet met Kruivenweek, hulle sê sy kosbudget was die grootste. Luister hy handoff, ons speel interskole teen Grey en hy handoff ons slot hier langs my, laat sy borsbeen, laat sy sternum kraak. Wow. It was almost like men versus boys. I don't know. Me and Andre Volstead, who's the SNC coach at the Bulls, we still joke about this. Toe wie was die slot toe? Nee, hy speel nie meer rugby nie. Is dit sy laaste game gewees? Nee, hy het eintlik nog Sharks toe gegaan. Ek wil maar nog nie name and shame, maar hy het nog Haie toe gegaan en hy het nog 'n bietjie daar gespeel, maar die ou doen nou baie goed. Okay. Ja, so daai borsbeen wat dit goed vir hom vir die lewe gedoen. Ja, hy het hom weer vasgegroei en alles. So Koenie Oosthuizen, masjien. Ja, hy was goed. Loskakel wat vir jou die span kon gelei het. Kyk, ek en Willie is dieselfde ouderdom, ons is saam selfde jaargroep by Paul Roos ook deurgekom. Willie Goostebleroe. Kyk, Willie soos wat baie mense ek dink nie baie mense verstaan die waarde wat Willie na 'n span toe bring. Baie mense kyk dit mis, want baie mense sien hy maak baie miskien bietjie meer foute as die ouens om hom, maar hulle besef nie dis omdat hy so baie probeer dat hy so baie goed afkom. Sy kreatiwiteit is. Jy weet, is vir my een van daai moeilike goed. Mense, want ek was saam met hom op skool, so mense sê altyd, okay, ja, maar jy het daai koneksie met hom, maar ek sal enige tyd met Willie in my span speel. Maar ook Sidney, ja, ons praat met Sidney Tobias. So hy was mos nou van die bulle, maar julle gaan nou sien binnekort daaronder, hy was nou ex-Bulls, maar hy's nou 'n Bolland-speler. Ons gaan nou daaroor begin gesels. Maar Sidney Tobias, die van julle wat vir hom ken, nie vir hom ken nie, Willie Leroux, gespeel met hom, maklik, Sous Mostert, ons het gepraat van Cornel Skosan, Andre Pollard, Bongi Ngbenangwe. Ek meen, dit is van die ouens, so die ouens wat huidiglik met jou speel, dat ons maar dit daar uitsit. Ek sien, as 'n ou Marlon Williams, hy is mos solid daar in die lyn staan vir Boland. Ja, hy is goed. Hy is op die lyn. Net laat die ouens kan verstaan, because I think the worst thing is, when you are in a environment en mense weet nie wie is hy, for you to explain where you come from. Hoe moeilik is dit, voordat ons nou die res van die journey aanvat? Is dit 'n moeilike ding? Vir my was dit altyd baie moeilik. Vir my, vir JP, ek vat dit maar soos dit kom, né? It is what it is, like we said earlier. People always have their opinions. Whether they know you, whether they don't know you, they see you from a distance. En hulle vorm 'n opinie. En hulle sê, daai ou is X, Y, Z. En dis ongelukkig die realiteit waarin ons lewe en die tyd waarin ons lewe. So, vir my, ek vat dit soos dit kom. You know, I do what needs to be done. En ek werk hard om, no rugby player is perfect. Jy weet, almal gaan foute maak en as soon as you realize that, en ek het ons steeds hierop getouch, soos Rassie was ons onder 21 afrigter. En een ding wat by my van hy tyd, wat ek by hom geleer het is, you always use the term flush a mistake. Jy weet, so vergeet daarvan, it's done. That's the one guarantee you have in a game, is that there will be mistakes. Wow. If you try. Even if you don't try, there might be mistakes. Maar hulle gaan boor jou hart. 100%. So that's the one guarantee you always have in rugby, is that there will be mistakes. But you need to forget about it quickly and move on. Ons het vir Tristan Leitz laasweek op die show gehad. Ek het met sy broer ook gespeel, Dylan, en ek het nog nie eens, met alle ouens, met Sia en Eben, en jy weet, soos ons Nazamka en alle ouens by WP, so ons het 'n baie goeie jaargroep gehad. Koen Roux wat vir Ierland speel. Hy is 'n bees gewees.
Rob Herring wat nou Ierlandse haker is, was op die bank by ons en Hy vinnige een. ja, hy speel vir Ulster. Vir Ulster nou. En die punt met Tristan Leitz, en hy het altyd 'n ding gehad, we'll chat tomorrow, we'll chat on Monday, whatever. Maar ons moet die situasie speel. Want jy is so bang om te speel, op die einde van die dag, jy probeer niks. Ja. En ek meen, dit is regtig waar amazing, en soos jy nou gesê het, as ons nou even kan delf in die name, en it's not for anything, but it's a part of your experience. Niemand kan daai ervaring weg van jou vat, om op, ek meen, nou en dan, jy het nog nou, tot onlangs met Nizamele gespeel, maar niemand kan vir jou wegvat om saam met Sia te speel, om saam met Eben miskien te roem, of saam met Koen Roe, en ek meen, as nog so baie, jy het nog gepraat van Dylan Leitz, ons gaan gou terug Griekwas, na Griekwas, hoe was die Griekwas journey is nog klaargemaak, toe waar vat die lewe toe vir Sidney Tobias? So Griekwas was ek seker op ek sal sê ek was nie miskien op die regte plek, maar seker op die regte plek en die regte tyd, maar nie vir rugby redes nie. Okay. Ons het persoonlik het my vrou deur 'n baie moeilike tyd gegaan, want haar pa was siek. Sure. En hy het kanker gehad en toe kon ons daar wees. Okay, support system gewees. Looking back in hindsight, I realized why I needed to be there. Wow. Maybe it wasn't for rugby reasons, maybe it wasn't a rugby purpose, but we needed to be there to support our family, support my mother-in-law, support my brother-in-law, and be there for different reasons. So wat jy ook nou sê, net vir iemand daar buite, dat as jy nie speel en jy gaan nie deur daai tydperk en dinge gebeur nie soos jy wil hê dit moet gebeur nie, there's a purpose, there's a reason for it, en later, as jy terugkyk op die situasie, dan verstaan jy, wow, dit was actually hoekom dit gebeur het. Dis wat jy nou sê. 100%. En van Griekwas af, het ek Zebre toe gegaan. Okay. In Italië, in Parma. Daai tyd was dit nog die die Pro 12 genoem. Die basiese URC vandag, sonder die Suid-Afrikaanse span. Yes. En het daar gespeel en daar moes ek ook weer leer backfoot rugby speel. Want ek bedoel, span het nie baie Italiaanse international ouens gehad, maar dis bly nog steeds 'n Italiaanse speler. Jy weet, they don't grow up with rugby being the number one sport. So wat was die challenges vir jou off the field? Want rugby was nou daar, eers ons op die veld, hoe het hulle gekommunikeer? Gelukkig vir my het ons 'n Suid-Afrikaanse hulpafrigter gehad, Roland, hy rig nog steeds in Italië af. Ek dink hy's nou waar Alistair is by is dit nou by Maar so hy is nog in Italië soos jy sê. Ja, is nog steeds daar. En ons was so, jy weet, Johan Meyer wat vir Italië gespeel het was daar, Derek Mini was daar, Quentin Geldenhuis, die slot was daar saam. So ons was so 8 Suid-Afrikaners ook. So hulle moes die balans inbring. Jy weet, so dit help. Maar die Italianers en die Franses, maar jy weet, you must put the effort in to make it work. They don't give you respect, you must earn it. Yeah, and you'll always, even if you can speak the language, ek moet sê, my vrou het ook nogals baie geniet, want ons is toe pas getroud en het oorgegaan en so. Nuwe challenge, nuwe journey. Ja, en toe word my vrou swanger daar, en sy het my gesê, luister, maar ek wil na my familie wees. Ja. En ek het toe teruggekom en ek het ook maar besluit, hoe oud was ek daai tyd gewees? Ek dink 29, 30. So jy is toe nou in Italië, obviously julle word toe nou verwagtend. Die terugkom, hoe ver in jou kontrak was dit? Waar is die periode? Nee, ek kon nog extended, maar toe wou my, jy weet mos maar wie is die baas in die huis, wou mos maar nie, hoe sê hulle altyd, hulle sê altyd ja, maar wie dra die broek? En dan sê die vrou altyd, ja, maar ek is die belt, ek hou jou bo. Sonder die belt gaan jou broek afval, so,
Ja, so toe het ons besluit om terug te kom. Ek het toe teruggekom en daai tyd was jy weet mos soos die klub rugby daar in die noorde is groot Ja. en naas Olivier het my gesê maar luister want hy was ook by daai klub in Italië. Great, naas Olivier, regtig waar 'n great ou, baie ervaring, baie nice ou, baie mens. En ek dink, hy was ook mos by Griekwas gewees. Ja, hy was ook by Griekwas. Ons baie gekruis het, maar naas regtig waar 'n regtig nice ou. Ja, en toe sê hy vir my, toe hy die afrigter daai tyd by Impala Rugby Club. En ek het soontoe gegaan, 'n Gold Cup vir hulle gespeel. Hulle reël vir jou natuurlik werk en jy kan studeer en al daai goed. En van daar af toe het Northern Rhinos kom klop aan my deur. En hulle belê nou, hulle glo nogals in play wall vir hulle. Ek hoor hy ons is ernstig oor hulle. Ek dink die mense hier besef wat die spanne in die noorde eintlik in hulle klub rugby insit het. Sal eintlik baie ouens sal op hulle reg val. En hulle afrigters. Ja. Ek het ook die week gehoor die nommers wat daar rondval. Ek wil dit 'n keer eens op die show sê nie. Ek dink maar dis ernstige nommers. Mense besef nog nie hoe groot klub rugby daar is en dit wys dat ek was bevoorreg genoeg om by Northern en by Naka bulle te wees. So jy was daar onder Morne Iman. Ek was onder Morne Iman en jy weet en onder Marinus van der Walt, great skills coach, great coach. En so van die Northern Rhinos af het ek so 2 jaar daar gespeel in die Carlton Liga. 2 jaar top try score en so daai se bulle se soepe aan hè. Ja, en toe Jakey eerste jaar vir my gebel, Jake White en toe sê ek nee, ek wil nie terug in die pro game gaan nie. En hy het my weer gelukkig jare na gekontak en gesê luister jy is nog te jonk om uit te tree en van die pro game af en dis hoe ek by die bulle ingekom het vanaf. Ja. Ek en daar was baie headlines gewees oor jou situasie, obviously Naka goed gedoen en soos jy sê Jake White gesels toe nou. Hoeveel spelers is by die bulle man? Ek dink hierdie mense verstaan. Ja, dis jy het nou vroeër gepraat van jou teen Liebenberg Skalkbrits, kwalifisasie, daai ere, daar was mos so Stormers, jou introduction op die Stormers, maar daai by die bulle. Jy het toe nou besluit, okay, right, ons gaan maak 'n draai daarso. Hoe lyk dit by die oefening? Nee, kyk, ek het die eerste paar weke goed geoefen en ek het saam hulle nog gaan toer, hulle het 'n toergroep gekies, Rainbow Cup. Ja. Jy weet daai game wat die bulle so ver verloor het teen die een wat almal gedink het, luister, die bulle gaan dit deurtrek teen Benetton, maar ek moet vir jou sê daai dag was dit ook baie warm en baie humid geweest daar. So dit was Durban se weer. Ja, baie erger as Durban. So. En ons het net 'n bietjie vasgeval daai dag. En teruggekom. Dink die Currie Cup het 'n week of 2 later begin. En never mind, maar ek kry toe my kans en eerste game terugkom van die bank af. Maar voor ons by eerste game kom, by die oefening, vat my gou bulle oefening toe, 'n normale dag. Hoeveel spelers is daar? Ja, jy kyk omtrent so na, as almal nou fit en gesond is dit hier by tussen 45 en 55 ons. Is daar en hulle moet net 23 uit daai manne uitkies. So jy het 2 volle squads wat basies teen mekaar aan oefen. Basies het jy 2 15s op die een veld en 2 15s op die ander veld, want die juniors filter ook nog saam in. So as daar juniors is soos Cameron aan kom wat almal nou sê is nou the next best. Ja, en hy is 'n fenominale talent en hy het die spoed en hy het die krag en hy het die size en alles, maar hy oefen al vir die laaste 2 jaar saam met die ouens. Sure. Dis wat die ouens nie besef nie en dit is hy pipeline wat hulle besig is om daar te skep, maar dis dieselfde hier by die Stormers. As jy kyk hoeveel van die juniors deurkom en aan die deur klop en dis eintlik great om te sien. Dis waarvoor die instituute daar is en die junior structures en so. So Currie Cup debut by die bulle. Hoe loop die dinge? Hoe was die build-up in die week? Hoe het dit gebeur? Hoe het die nuus gebreek? Kyk, so Coach Jake is 'n baie eerlike en opregte ou. So jy weet presies waar jy staan en
en ek verkies dit so. Yes. Miskien toe ek jonger was, al wil jy miskien nie die waarheid so live en direct hoor nie, maar so ouer jy raak, dan verkies jy dit so en Soos die Bybel sal sê, the truth shall set you ja, free. en hy het vir my toe ons in Italië was gesê, luister as jy gaan speel teen die Pumas, gaan ek jou van die bank af jou kans gee. Sure. So kry jy net daarvoor reg en jy lyk goed by oefeninge en al sulke goed. Sure. En die eerste game kom toe en ek is daar in 'n ek hardloop en ek kom van die bank af en ek speel seker se 2 line breaks, goeie debut. En in een rak, ek gaan clean nog op Roan Orkie en hier clean Willie Engelbrecht my van die kant af, maar en ek en hy hoor hoe kraak my been, hoe breek my been. En ek skeer toe dit, my been breek en ek skeer my sindis, Mose in jou enkel en is so 12 weke uit gewees. En die maandag, ek is nog die Sondag, ek is nog getyp en gestrap en coach Jake stuur my op boodskap die oggend, hoe voel hy? En ek sê vir hom, nee coach, hy is reg, ek sit alweer op die fiets en jy weet, vol pynpille en goed, en ek trap en ek sê vir hom, nee, ek kan nog fietsry met die, because ek wil amper sê, jy swem my tyd in die Nile, man, you in the Nile, ons het dit duidelik gehoor, but Jy wou dit nie gehoor het nie. Ja, jy kan dit nie, is so, what did I sacrifice? I came back into the pro game, in the first game, this happens. En ek gaan doen my extra hulle die maandag, en ek sal het nooit vergeet, daar by die bulle op die B-veld, hulle noem het, daar waar oud trademarks was, weet of mense sal weet waarvan ek praat, maar dis waar die bulle se gym en medical center en alles is. En ek kom opgestap met die krikke, dis nou na ek die dokter sien, en die dokter sê nou vir my, luister maar, jou been is gebreek, en jy het jou enkel ligamente is ook geskeer, en is goed, en dit is so 12 tot 14 weke, en ek is, you shock to your core, maar ek stap toe op met my krikke, en coach Jake sit daar op die een stoel, en hy sê vir my, Sidney, a double whammy. He said, man, not only have you broken your leg, but you also have COVID, because when it's like COVID time, so you need to wait 2 weeks. Ja, COVID. 2 weeks extra before you can get the operation. En ek sê vir hom, en jy weet, ek is disappointed, en ek sê vir hom, how unlucky can you be? En hy sê vir my, don't worry, I've seen enough. Sure. Gedurende oefening, like during training, and he said, no, we'll extend you. Wow. We'll do your recovery for you and So jy word nog gediagnosed is met COVID en jou enkel ligament is af en die coach sê vir jou maar ek gaan nog altyd jou kontrak extend. Wat doen daai toe nou aan jou mental space en jou gemoed? Dit sit jou in 'n goeie gemoed vir wat kom want wat baie mense nie besef hier, rehab is tough. Sports rehab is tough. It's a lonely place. It's a place where you work harder than when you are actually an active rugby player. So at the Bulls, they've got this mentality where it's like, and I must probably be careful how I say this, but they try and create a worse environment for the injured players because you have to work to get out of it. Yeah. It maak sin. It mustn't be all rainbows and sunshine en lekker tye as jy beseer is. Jy moet werk om uit te kom. So die rehab by die bulle was tough, maar verskriklike goeie bio en physio gehad en ons het dit reg gekry en jy weet met geloof en baie harde werk het ons dit reg gekry. Daai tyd by die bulle en ek kom terug en ek was baie geseënd in die feit dat Bismarck Du Plessis my basies soos my nie net was hy my hero gewees nie, want jy kan nou dink dis nou iemand wat jy toe jy op matriek was, toe wen die ou die World Cup vir jou en nou hier kry jy die kans om met hom te leef basies elke dag en op die veld en van die veld af en you know, there's a reason why Bismarck and Mornay played until the ages that they played. Wow. Because they are the best of the best professional
professionals and how they manage and look after their bodies, what they put in. Net 'n vraag, professionaliteit. Wat is dit? Wat behels dit? Want jy sê nou die ouens het so lank en so ver gespeel. Vir 'n ouetjie wat nou by die huis sit, hy's 18, hy's 19 of sy maaketjie show of wat ook al. Wat is professionaliteit en dan net op dit kondisionering? Ja. Hoe belangrik is dit? Want ek kyk nou na jou, jy het gespeel, getravel en bietjie besluit jy gaan na 'n klub setup toe met naas Olivier en jy kom terug in 'n professionele setup in. Kondisionering moes 'n groot rol gespeel het. So net dubbelsinnige vraag. Wat is professionaliteit en dan kondisionering? Hoe belangrik is dit? So here's the thing, and people mustn't take what I'm saying now out of context. I went to club rugby, but I never saw myself as a club player. I get you. So I still went so here's how my day looked at Northern Rhino. So I would wake up at 4. I would go gym 4:30 till 6. And then I'd get back home, shower, go work, go underground, get back at home at about 4:15, go to training an hour before training starts and do fitness by myself and then team training. Wow. So I always tell people it wasn't by accident that I got called back up into a pro setup. Because someone and this is why I say my life has had so many twists and turns, but along the way I've met so many good people as well that have all had an influence in my life and jy weet hulle het 'n invloed gehad op een of ander manier. En iemand het altyd vir my gesê hard work always gets rewarded. Might not be on your time. Or on your terms. Or on your terms, but it will show. En harde werk wys altyd. En toe kom ek nou by die bulle en ek leer nou, maar dit is presies wat Bismarck se uitkyk ook is. En hy sê altyd vir my, maar hy het altyd gesê, hy's glad nie die mees talentvolste rugby speler nie. But he prides himself in being the hardest worker. En ek het 'n baie goeie verhouding met Bismarck tot vandag toe nog, en jy weet, as dit at that age, he's the guy that came in an hour before training, gym by himself. You know, he looks after his body. I think to sum up a guy, our professional rugby player is you can go look at their weight throughout years, and if there was a big fluctuation I think he said his weight, it either went up by 1 or dropped by 1. The only other player I know that did that was Brian Abana. Who stayed consistent throughout his career. Was never came back one pre-season and he all of a sudden picked up 10 kgs or he dropped. He remained consistent. En 'n ou soos Monestein. Hoe lyk sy dag? Ja, kyk, Morne is he's a one of a kind. Hy sal vroeg kom strek. That's his I think the secret to his success is that he was so flexible, and hy altyd gestrek. So flexibility, you're talking about physically stretching. He comes in, he looked after his body. He's the ultimate professional when it comes to his core job, and that's kicking. You won't find anyone else who's a better kicker than Morne Steyn. And when I came back from my injury, I sat on the bench for Bismarck, and Morne was the 10. And the first game back, Bismarck, we do live hits in the warm up. Yeah. And Bismarck he throws his back out, so he's his back goes into a spasm. He can't play, so I need to start. I always say this, and he comes to me with a jersey. And he gives me advice. I don't want to share this because it's personal. He gives me some advice with a tear in his eyes, and that for me was almost such a special moment that I'll always cherish, and I'll always remember that moment. And that's going to where we're going to later in the show, where we're going to talk to. But that's the influence I want to have
on the younger generation at Boland, and I try and not to give excuses, because even at Bismarck's age of 37 or 38, there was never one day we made an excuse. Oh, I can't do this, or I can't join training, or I can't do live scrums. It was always the first one in, last one out. So Sidney, bietjie Frankryk toe ook gegaan en daar's 'n ou wat jou oproep gee en hulle gesels en daar word gepraat oor Sanlam Boland. Ja. Wat het vir jou laat terugkom na Boland toe? So voor Frankryk, toe was ek by die bulle gewees, en jy weet, Jake het 'n oop en eerlike gesprek met gehad, dis wat ek nou net vroeër gesê het, dis what you see is what you get, and the older you get, the more you want honesty. And you appreciate it. Yeah, you appreciate it more. So van daar af het ek hy het vir my gehelp om Major League Rugby toe te gaan. Okay. En ek was daar baie geseënd geweest dat ek onder 'n Nieu-Zeelander gewerk het. Steven Brett was ons afrigter. Yes. En is 'n amazing 6 maande van my lewe geweest. Great rugby gespeel. Dink in die eerste 3 games, twee man of the matches, jy weet, dis net the freedom the New Zealanders play with and allows you to play with. Net baie offloads gegooi daarso. Ja, nee, bietjie daar het hy my opgeskerp en ek het net 'n ander approach van die game gesien. Jy weet, en net hoe hulle dink oor die game. Van daar af Frankryk toe, daar vir Ricky Januarie se span gespeel en ons het ook goeie rugby gespeel, maar dit was weer eens 'n moeilike aanpassing. So amper sê ek het my voet 2 keer teen dieselfde klip gestamp om weer na 'n vreemde land toe met 'n vreemde taal en hierdie keer was dit, dink mense besef jy altyd die groot aanpassing wat dit is vir spelers om oor te gaan met hulle families. Maar jy speel nie 7 dae van die week rugby nie. Nee, jy doen nie. Dit is En sal ek dit so sê, jy speel nie vir 24 uur 7 dae van die week. Daar's tye wat jy familie en ander goed moet doen. Ja, so dit was 'n bietjie challenging van die familie aspek, want my kind is 5-6 jaar oud en hulle moes sy moes nou 'n nuwe taal aanleer en is moeilik. If you don't speak the language, they don't accept you. En maar iemand sê nou die dag vir my, maar imagine gou as 'n ou soos Messi nie gelukkig is in Frankryk nie. En hy Amerika toe trek, wat laat jou dink dat jy gaan happy wees? Wow. En daar's oor en oor voorbeelde daarvan. Ek bedoel Cheslin was ook daar vir 2 jaar, maar Eben is ook vroeg uit sy kontrak uit weg. Dan moet 'n rede een of ander tyd So jy mis jou mense. Ek sê nie hulle is slegte mense nie. Ek sê net jy mis jou mense en jy mis familiar faces, jy wil soos ons nou praat, ek wil praat in my taal, jy weet, ek wil nie dit gaan 3 weke vat om die gesprek in Frans te doen. Verstaan jy? So dit is maar waaroor dit gaan en terwyl ek daar was toe bel Geo Aplon my. En hy is ook betrokke. Ja, hy is bietjie betrokke by Boland en ek wil amper sê hy is so half 'n middelman tussen die sponsor en die hy graaf 'n bietjie, ons sê maar. Ons het altyd gesê toe ons want ek was saam daai tyd met hom by die Bulls gewees. Het altyd gesê nee, hy gaan eendag al sy manne terug huis toe bring en goed en is eintlik nice om te sien hoe jy weet hoe daai realiseer die puzzle by mekaar kom. So ja, ek weet Bafana gaan nou opwarm. Ons het gereël met die coach dat ons net eers met Sidney praat voordat hulle speel, baie belangrik. Is toe nou by Boland, kom nou Boland toe, transisie begin, dinge gebeur. Wat is die visie? Hoekom kop jy toe in die visie? Hoekom besluit jy jy wil die Cavalier voor die bors hê? Ja, ek moet sê ek het nogals gehou van wat Content en Geo gepraat het, waantoe hulle die Unie wil vat. Bedoel, as jy nou ons almal kan maar eerlik met onsself is, Boland is die Unie met die meeste talent. As jy nou na enige ander URC span gaan kyk of kyk net waarvan meeste van hulle uitheemse spelers kom van Boland af. So ek weet nie of dit iets in die water is in die Boland of wat nie, maar ek nou
na die naweekse wedstryd ek weer my oë net weer oopgegaan vir die talent wat daar is. Hulle het mos bietjie hard en maties gevat, né? Ja, ek weet nie of Hoe het dit daar gegaan? ek weet nie of Maties dit 'n game wil noem nie, maar ons het 'n bietjie daar gaan speel. Nee, maar dit was lekker, was 'n goeie rugby gespeel, jy weet. Bietjie UWC voor daai het die manne, ek weet jy het 'n bietjie gerus, paar logistics uitgesort, maar hulle het bietjie vir UWC ook daar ingevat. Ja, ek dink ons doen nou seker maar al ons verpligtinge met die universiteit. En is 'n bietjie UCT die naweek, so ons doen al ons verpligtinge met die. Ek hoor al die calls in Afrikaans die week. Ja, ek glo as so iemand wees wat Afrikaans daar by hulle kan praat. Definitief. Nee, so toe ons 'n bietjie, jy weet, ons het 'n bietjie getouch op die feit dat die veranderinge wat in Boland gebeur en wat gaan plaasvind en waartoe die Unie wil werk. En dit is my 'n projekgevoel waar ek wil deel wees daarvan. Jy weet, ek kan hoor die passie, almal wat betrokke is, die passie waarmee hulle praat as dit kom by Boland. Vir my is dit net amazing om 40 jaar na my pa op Boland Park, die naweek wat verby is, 40 jaar na hy daar gespeel het, toe kan ek daar speel. So dis daai kant van dit vir my ook. Jy weet dat my pa vir Boland gespeel het, maar it's to give back, and not back in just experience, but also back in I want to compete, I want to be a leader, I want to be the best version of myself. So ek dink die een ding wat mense miskien na buite miskyk, ek kyk maar so nou en dan stuur mense vir my, jy weet, screenshots en comments en goed en ja, Boland koop nou weer almal in en goed, maar wat mense moet besef is waartoe ons werk. Ons werk met 'n groter plan, en ek weet almal dink dat hulle klub se speler die beste is, of jy weet, maar daar het ons weer die naweek gewees. Daar is 'n groot verskil tussen klub rugby en provinsiale rugby. Kom ons sit dit gou in konteks. So Maties het in Safkol gespeel, Boland kampioen, en dis vroeg in die seisoen vir Safkol. So kom ons dit daai in konteks. Maties het had a field day. Ek was fisies daar, Maties doen baie goed. Respek vir Safkol en die prosesse wat hulle in plek sit en waarby hulle is huidigelik. Maar daar was 'n realiteit op die dag, right? Maties kom en speel in die Boland Cavaliers, wat die roem en die beste van Boland is, en julle is ook nog vroeg in die seisoen, nog jonk in die seisoen. Maties het al 'n redelike lang pre-season. So 52-14 gebeur. Gemaklik, set pieces aan die gang, julle doen julle ding. Julle is nog nie waar julle wil wees nie, maar bewys definitief Boland moet gerespekteer word. Boland doen baie goed. En ek dink dit is net die verskil, want as jy nou kyk, ek meen, let's quickly spend 5 minutes on set piece. Hoe belangrik is die vaste fasette van die game? Want ek meen, ek sien dit in Houston, ek sien dit in die Oeverberg, ek sien dit oor die hele Boland. Joh, 1-op-1, one-on-one, die skill level is baie hoog van die natuurlike aspekte van die spelers in die Boland en die klubspelers. Maar die setpiece, Sidney, jy het nog gekom, jy was by Stommes gewees, jy was in Zeebrey gewees, jy was in Frankryk, jy was in die FSA gewees, Bulle gewees, en huidigelik die setpiece. Hoe belangrik is so iets? Setpiece is alles. Wow. It starts at set piece, and guess what, the game, when you start at a line out, it will start again from another set piece, because kick-off receives, kick-off sends of as 'n scrum of as 'n iets. Weet, so set piece is alles. Wat mense nie, ek dink there's not a lot of emphasis put on it, because it's not one of Boland or the clubs in Boland strong points. Jy weet, as jy praat van die Bulle, dan praat jy van hier kom 'n groot pak forwards en hulle kom sy mooi en jy weet, is this saying at the Bulls, it's execution above innovation. So we're going to execute the game. Jy kan maar my plan weet, maar jy moet my stop. Jy moet my stop, basies. So en ek verstaan, nou dat ek in die Boland is, nou kan ek sien hoekom dinge miskien so is, want die Boland is gebless met
ongelooflike buitebacks. Yes, Backs met wêreldse skill. Ek is so verbaas. Ek kyk in die week toe oefen ons en ek kyk hoe gooi Garth April 'n linkerpas so asof dit niks is nie man. So 25 meter pas, hy zing hom, dit lyk soos Mani Libbok wat hy pas gooi. Jy weet so die talent is daar, die ouens kan finish, maar daai talent kan nie tentoongestel word as jy nie jou lyn staan of jou skram wen nie. En dit sal altyd en dis miskien die boodskap wat die mense daar buite moet van my af moet kry om besef is, ja, daar is 'n paar ouens ingekoop. Ja, ons sal net gou vinnig op dit, hierso 'n paar comments. Ons groet 'n hele paar mense hierso, Basil Smith, Mario Kok, D Hendricks, die Lulu se D Hendricks, Ashley Adams, Chantal van der Vet, goeienaand, Jean-André Zani Kipido, Barend Hendrik, Chantal van der Vet wil nou weet, ons gee vir jou die airtime nie, worry nie. Die Safkool span, die Mati span wat in Safkool gespeel het, was hier dieselfde as wat in Boland gespeel het. Meeste van die ouens was daar, maar daar was ook nog, ek kan nie sê die beter spelers nie, but it was a quality team, it was a quality Mati team. Dit was 'n sterker Want ek het obviously gesien wat gespeel het en net op 2. So dit is van daar af, so ons het nou hieroor gepraat. So van Mati se kant af, daar was kwaliteit. Net gou vinnig, die ouens wat nou saam met jou gejoin het, net 'n paar van die ouens huidiglik, want baie van die goed is undercover of social media sien dit nie lekker nie. It is what it is, die manne is daar om te bly. Van die ouens wat nou vir jou gejoin het op die journey, net laat die mense by die huis ook weet. Ja, soos Dian van der Westhuizen, het ons nog geteken. Hy is ook 'n local boytjie, bietjie bulle gespeel. Hy kom nou terug van Japan af. Gespeel. Garth April het nou geteken. Ons almal weet mos hoe talentvol hy is. Ja. 10 of op 15. Ja. Jy weet is goeie spelers. Kom van goeie ligas af, ek weet almal wil, ek sê dit weer, ek weet almal wil hê hulle klub se ou moet daar speel, but there's a difference. There's levels to this. Ja, dit gebeur nie net oornag and you could see the difference even this weekend, in the past weekend when he played against Maties. Yeah. Just the power Dian has in the scrum. Sure. It's jy weet ons minne jy vir 3 of 4 vaskoppe van 'n Maties span gaan vat. So in scrumming is not just a one-man show. Obviously, it's the whole. Want vir jou of wie ever die hakker is om die vaskop te kry, jy kan dit nie alleen hakkie. Jy moet vorentoe gaan. 100%. En wat mense ook moet besef, al die ouens wat inkom, we there to add depth. Yes. And bring quality to the squad. So but also knowledge. Sidney, hoe belangrik is ervaring en kennis? Talent is een, maar ervaring en kennis, hoe belangrik is dit? Ek het 'n ander visie oor rugby of 'n ander sienswyse. Ek voel ja, talent is belangrik, but that's the 10% of the total sum that you need. There's bits and pieces en daar's baie goed wat jy moet add om tot by 100 te kom. En ek dink talent is that's the thing that people take note of you. Okay. So wow, het jy Bentley se paas gesien, die 9 of het jy gesien hoe breek Jason die 9 wat van Safkool kom, hoe breek hy om die blind en he's got a natural eye for the gap. Yes. But then wat as die gap daar is? Yeah, there's going to be games where the defense line is set, and you know where you need more than you need craft. You need a Reinhard Alstad engine just to keep bashing into a wall and going. You know, it's gonna break and causing the wall to crack. Yes. So in daai comment wat jy nou net gelees het, dis ek dink dis waar die unie is en daar's half vir my 'n disconnect tussen die unie en die clubs. Dis nou wat ek voel as 'n Kom ek sê gou iets in my kapasiteit, né? En ons het so 10 minute voor ons klaar maak. Net in my kapasiteit, ek het nou gegaan, jy kry mos nou gemeenskapskuld, streek uitdag en obviously groot uitdag. Groot uitdag was in die gang gewees. Dan vra die unie, jy moet spelers nomineer. Om ons nou te kom, maar vorm 'n tipe elite squad en van die ouens het deurgebreek en eventually
ek kyk nou na jou Tyn Randall, jou Duran Nasson, paar van die ouens wat eventually, and obviously they still have a way to go, maar jy kan sien die ouens het iets. Yeah, they've got something. Nou, stuur hulle 'n slot. Hy man weeg 70. Maar die klub voel, daai moet 'n cavalier wees. Nou disrespect, maar jy kan nie kom om 'n gameplan te leer by Bolland wat jy na jou klub toe kan vat. Jy gaan nie gameplan doen nie. Ek meen, ek het saam met Elson op die dag net passing gedoen, bietjie shape. Yo boys, it's a long day out there. En jy wil almal geleenthede skep en vir almal geleenthede kry. Maar dit is nie 'n negatiewe aanval nie. Ja. Dit is net verstaan die groter prentjie. Ek meen, ek rig nou self 'n bietjie af. En jy probeer dinge, gisteraand het ons nou 'n bietjie set piece gedoen, scrums en live scrumming. Ja. Nou iewers skielik daar's pressure, wat gebeur met die shape? Die binding is nie consistent, daai tipe goed. So daar's so baie wat ons nog hieroor kan sê, maar ek dink die groter prentjie is dissipline, kondisionering. Wat is professionaliteit? Gaan terug en gaan kyk. Wat is professionaliteit van 'n werksou en 'n professionele speler? Kyk fisies. Hoe lyk 'n hacker? Ek meen, jy is nou 'n baie goeie voorbeeld. Julle kan nou gou wys vir die mense hoe lyk net 'n hacker. Dis een voorbeeld. Not saying you the best or the worst. That's not what we're saying. Maar dis een manier. Verstaan jy? En dan kyk ons na, jy het nog gepraat van 'n tipe kwaliteit pass, 'n tipe there is place for X factor. Ek meen, ek het ouens daar wat die X factor loop. Maar nou die ander aspekte. So ek dink dit is net baie belangrik, want dit is altyd moeilik om hier te sit en dit te sê, want dan lyk dit you're very biased with what you're saying, maar vir wat ek nou gesien het, so in terme van bolle en divisie, daar is plek vir almal. Ja. Jy kan ook nie 20 klubspelers insit nie. Verstaan jy? You need the experience, you need the capacity. Julle probeer, as ek dit reg het, 'n bietjie van 'n balans te hê. Maar wat mense in konteks moet hou is dat die voorbeeld is, ek dink ons eerste game is teen die Cheetahs. Cheetahs speel nou European Challenge Nee Cup. man, Duitse speel teen die Cheetahs. Ja, in die SA Cup, en dan die tweede game of die derde game is teen Griekwas. En dan die vierde of die vyfde game is teen die Pumas. Yes. En wie het verlede jaar in die Currie Beker final gespeel? Pumas en die Griekwas. So jy moet jouself vra, and that's why I say we adding to the squad. And by, like you mentioned, bringing in more experienced players, you're also making the other younger players better. 100%. En die ding is, so in terme van die visie, net die visie van die Unie, waaroor dit gaan, die plan, jy het ingekoop en jy kan dit nou begin sien. Net vir die mense daar buite wat dit nou nie sien nie, wat nie weet nie, wat is die doel, want toe gaan julle en huidiglik, hoe is die vibe in die kamp, hoe is die nuwe, net vir die mense by die huis? Nee, so ek moet vir jou sê, ek feel right at home. Ek is 'n kind van die Boland, ek is 'n boerling van Caledon. Come on. Ek het my rugby onder 12 by die Boland in die provinsie begin. Maar die vibe is great, jy weet, daar's 'n klomp goeie leaders. Ek dink Thurlow Mars kry nie genoeg krediet. Hy's 'n great leader. En hy verstaan die verskil van om 'n local ou deur te bring en wat dit verg. Jy het nog gepraat van Malen. Ja, Malen's 'n great leader. Jy weet, hy's ook al 'n ou wat nou al paar plekke gespeel het en he knows how to get the job done. So as 'n great, ek dink as 'n great mengsel van experienced players en jonger klubspelers wat nou na daai vlak toe wil kom. Maar the main thing needs to stay the main thing. We need to do well in the SA Cup this year, and it's gonna be challenging. Ons moet mense weer terugbring Boland Stadium toe, nie vir klub rugby nie, maar om die Cavaliers te kom kyk. Dis vir my great om te sien as dit top 12 is en as daai goed, as hy stadium so gepak, maar why can't we have the same numbers and people there coming to support the Boland? En ek dink die environment wat coach Bok en coach Mone en coach Jacquin skep en Quentin van Rooyen is, if you're good enough you'll get there. Ja. Dis nou vir al die klub spelers en if you're good enough people will take note of you.
En daar het jy het genoem, Martijn Randall, Ja. wat deur die stelsel Ja. kom. So die bal is voor jou deur. Ja. Jy moet besluit, am I gonna put in and do what's required, or am I just gonna be a big talker? Jy weet, ou wat net baie 'n leë blik maar maak klomp geraas. En ons weet ook, daar is 'n proses met natuurlik 'n nuwe hoof agter. Ons verstaan dat daai proses is aan die gang. Quentin hulle manage dit, so dit gaan ook nog binnekort gebeur. Maar ek dink, Sidney, jou journey, daar's so baie wat ons nog kan unpack en dieper kan delf en so aan. But experience campaigner, jy het die pad gestap, jy het die sakke vasgehou. Jy moes gegym het, jy moes geoefen het, jy moes 'n paar 100 balle op 'n dag gegooi het wat jy nog heidaglik streef en doen. Familie het gekom, jy het gejourney oor see, baie sukses bereik. FSA gespeel, ek meen Europa, baie pastas deurgewerk. So hy was daar. Child of the soil, terug in die Bolland. Ek dink eers in sterkte vir die journey. It's not gonna be easy. Dit gaan nie net plat heuwels. As ek hy koppie, as ek hy bult daar by die stadion kyk, hy bult daar langs die genote, dis hoe dit gaan wees. As ek dit nou in 'n prentjie kan skep, mense gaan daar moet ophardloop, gaan moet journey, dan gaan moet encouragement wees. It's not gonna be easy, but it's gonna be worth it. Yes. En soos jy sê, die visie is nie die rugby nie, maar is om terug te kom en te weet, luister hierso, ons het teruggeploeg in daai jong ouens. So ek dink dit net op die journey. As daar enige iets is wat jy voor ons gaan net op 'n laaste noot eindig, maar voor ons afsluit, net enigiets vir die mense wat wil kyk vir die Cavaliers, vir jou wat nou heidaglik in die squad is. Jy's nou redelik nuut. Jy's 'n boerling, maar jy's nou redelik nuut. Net enigiets vir die mense wat buite kyk, wat wil weet wat aangaan, waarmee jy vir hulle wil los, net op die Cavaliers journey. Nee, ek sal sê kom uit en kom ondersteun ons, jy weet, ons die ouens sit regtig harde werk in. Ek dink wat baie mense ook miskyk is die feit dat Bolland's nog nie 'n fully pro union. It's a semi-pro union. Okay. So hoe lyk 'n semi-pro space? So there's a lot of guys that are still working Yes. and playing rugby. Yes. And a guy at the Cheetahs or at the Lions or at the Bulls, he only has rugby. Yes. So net om dit vir mense in konteks te sit. So kom uit en kom ondersteun ons. Ons het 'n sekere doelwitte waartoe ons werk, wat ons wil bereik in die SA Cup en die First Division Currie Cup. We want to be better, but we need support. Yes. We need help, and we need people to come out and back us. En ek kan julle beloof dat ons die werk insit. Ja. Ons sit die werk in. Ons oefen hard met coach Bokkie nou daar en jy weet die ouens doen regtig, they're doing what's required and they're going above that even and beyond that. Ja. So kom uit en support ons en ons sal altyd probeer ons beste voet voorsit. En we can't just promise you that we'll win everything this year because we're gonna play against teams that are playing in a different league. But we are striving to be competitive at all times and to never let the jersey or the supporters down. Sure. So daar het hier om Sidney Tobias, laat ek net gou vinnig hier 'n paar Kyle Africa praat ook van, dit gaan nie net oor talent, dit gaan oor experience, conditioning, rugby IQ. Chantal praat hier, die verskil, daar's 'n baie groot verskil tussen 'n werkende speler en 'n professionele speler, ons het daaroor gepraat. Michelle Roy praat van 60% van die klubspelers in die groep, meaning julle conditioning wat Iver doen. Iver doen 'n great job. 'n Ongelooflike job. Ons moet daar stop. Ek dink Iver is he doesn't get all the plaudits he deserves. So Iver baie belangrik. Dis die tyd wat we giving you your flowers. Ja. Hy doen 'n great werk. Sommige van die ouens haat hom. Hy werk lekker deur op TikTok. Hy sit die harde werk in. Ja, maar as die speler se 'n conditioning coach haat, dan doen hy nie sy werk nie. There we go. So it's not that it's a love-hate relationship. It's a love-hate, soos jy vroeër gesê het. We hate him during the fitness, but we love him when we see the results. Yeah, so Iver,
Jou blomme gee ons vir jou. En dan, hulle praat hier van Regional Africa, it's always debatable, want jy moet kyk na baie tipe goeters, waar is die ou wie is heiliglik in die squad, daar is altyd 'n debate vir my, ek sal ook nie sê die ou moet aan 'n bol aan deurklop nie, want wanneer kyk jy heiliglik, wat is die diepte, wanneer kyk die coaches, nou kom 'n ander coach in en hy sien iets anders, dan wat dan, so is altyd, it's always a touch and go. Wie ook al die volgende afrigter gaan wees, there's gonna be more changes. There's gonna be more changes. Changes are coming. It's inevitable. Yeah, so It's inevitable. So dit is wat dit is. Chantal praat hier van by die clubs kan 'n mens inkom met 'n koeleboks, maar in Holland is daar kriteria. Chantal, hulle is besig om in hy in te werk. Chantal, hulle werk in die koeleboks. Hulle werk in die koeleboks. Hulle werk in die koeleboks. Ons gaan kyk wat ons kan reël by die koeleboks. Net gou vinnig, voor ons aanbeweeg, daar's 'n golfdag. Wat gaan gebeur? Daar het julle al die details is op die socials ook, golfdag 10de Maart. En ja, kom support ons, speel 'n bietjie golf, doen jou ding. Ons moet net baie belangrik. ID Consulting, G-Sports, julle kan sien. G-Sports kom lekker deur vir ons. Support vir hulle, baie belangrik. Daar's nou 50% af wat hulle ook op werk. G-Sports, ID Consulting kom deur golfdag. Sidney, net voor ons afskuif en afbeweeg. Friendlies. Hoe belangrik is 'n friendly vir die klub? Ons is nou by klub, ons trek ons klubhoedjie aan. Klub rugby, friendlies eerstens. Hoe belangrik dink jy is die friendlies daarso? Ek dink hier is die uitslaa wat belangrik is. Okay. It's more the getting started again. So jy partykeer moet jy net weer daai roes afgooi en jy moet 'n bietjie afstof en obviously is lekker as jy al jou friendlies wen, dan is vir die moraal ja, en die mense. jy voel goed en jou klub begin raak weer en die supporters raak weer excited en almal koop in. Yes. Maar friendlies is daar om te sien wie kan die mas opkom as daar druk is. Jy weet, because there's a thing that people have a misconception about is that there is no game day pressure and training pressure is not the same thing. En dan kry jy game day pressure in die league en game day pressure in 'n friendly. 100%. So kry jy dieselfde nie. So kom ons hardloop gou net deur 'n paar friendlies. Ashton gaan daar speel teen Makassa. Albert speel teen Rosenville, Buffalo speel teen Bonnievale Universals. Evergreens Parel teen Vineyards. Ek sien Vineyards probeer nou 'n lekker dingetjie. Grabouw en Young Blues. Hulle speel teen mekaar. Darlene en St Helena. Die manne kom uit, hulle gaan mekaar aanvat. Ons gaan nie stop en by almal deurgaan nie, want ons visie is anders hier. Ons praat van ticking the boxes. Maak seker dat die goed wat in die week geoefen is, kom uit. So dis waaroor dit gaan. Delicious en Safkol. Agnaat se Delicious, die Dimitri se Safkol. So dit gaan nogal so baie interessante enetjie wees. Hulle sê hulle speel op die mop. So die mense kom nie met moppe uit hier, die veld se naam is die mop. Is dit? So ons gaan kyk wat gaan daar op die mop gebeur. Dan het ons vir Elan Blues en Black Leaves, interessant, manne wat naby aan mekaar is. Hillcrest, Never Despair, Young Good Hopes teen Canola. Good Hopes doen baie goed sover. Langebaan en Kalmo, Mamre Atlantis, Moreesburg, Piketberg. En dan het ons ook vir Protea teen Woeste Perseverance, Bredasdorp Rangers teen Bonnievale Bluebirds. Die manne Bredasdorp Rangers wat hulle eerste outing daar gaan hê. Robertson speel teen CPUT. So CPUT wat nog net 'n bietjie wil skerp maak daar. Ja. Hulle speel teen Robertson, ek is seker Robertson Town. Sultan teen Austin, so my manne gaan 'n bietjie na die baai toe. Hulle 'n bietjie baai toe. Santa van 'n Fence baai is coast to coast. Okay. Is van die een coast na die ander coast. Okay, sê my het julle 'n bietjie die backball geoefen die week? Hy backball is in. Onthou nie, wen wij anderste daar in Saldanha, so teen Austin. So ons moet adapt. Daar's 'n okay, is daar 'n plan? 'n plan in die koeleboks. Okay, ek like dit. Daar's 'n plan in die Santel hulle van jou koeleboks saam, né? Die koeleboks, daar's 'n plan in die koeleboks. En dan Struisbaai teen Genaal. Struisbaai doen redelik Wie goed. speel my man Caledon? Canola speel teen Good Hopes. Okay. So ons gaan maar kyk hoe lyk dit daar. Hulle het mos nou die World Cup gewen laasweek teen Robertson 17-0. Maar waar was hy game gespeel? By Hy was in Town geweest. Ek het gedink hy was in Caledon, nee. Nie 0 van Town was. So ja, nee. Hulle was daar geweest. Okay. So Suurbrak teen Berryville, Berrydale Stryders, Tulbagh Bella Vista, Veldrif en Citrusdal,
Velder speel daar, Velder wat ook in die Easter Tournament gaan speel. Hulle speel teen Bishop Wim se Lemoene. Vredenburg doen baie goed. Sien hulle is op 'n goeie wicket hou vir hulle dop teen die Marines, Woeste Villa teen Ceres. Wesbank teen Young Hamiltons en Seahawks teen Potterfield. So jy sê jou game, jou span se game is dit die game van die naweek? Ons kyk, ons manne is altyd reg vir aksie. Ons moet dit bring vir die mense. Okay, it's always about the community and we need to give quality. So ons kan nie net float en goeie, so kwaliteit moet gebeur. Sultana is always a quality outfit, maak nie saak waar wat en hoe nie. So the set piece, Sidney Tobias was hier gewees. Dankie. Bafana is aan die gang. Hulle werk deur daarso. So baie dankie Sidney eerstens vir jou uitgekom het en jou tyd afgeskaaf het. Ek weet dis daai transisieperiode as baie goedjies waarmee jy besig is en uit te sorteer en daai tipe dinge. Maar dankie vir die chat. Dankie vir die diepte. Ek weet daar's nog baie diepte, maar net laat die mense 'n idee kan hê. Wie sit nie Tobias? Hy man wat daar gaan staan en gaan ingooi. Hy's 'n mens. Hy's 'n familie. Hy kom van 'n plek af. So baie dankie vir jou. Enige laaste woorde vir die mense by die huis? Nee, dankie. Dankie dat julle my op die amazing platform wou gehad het en dat ons 'n bietjie kon bol chat en weer is lekker om net vir mense te wys wie die persoon is en nie die idee wat hulle in 'n kop het nie. So hopelik kan ons nog 'n paar perspektiewe verander soos die jaar aangaan en ja, kom ondersteun die Boland Cavaliers. Ons het een en elkeen se support nodig. Asseblief mense, ons doen die werk. We're putting in the work. It's going to be a great season. Daai het hulle. Sidney Tobias, Sanlam Boland top 12, Sanlam Boland speler. Sanlam het lekker by die top 12 deurgekom het, maar nou raak dit Boland se beurt. Van my kant af, the set piece. Daar wil jy uitgaan die week. Maak seker jy voeg waarde, maak seker jy is positief. Maak seker jy bou jou spelers. Dis 'n lang seisoen. Die manne moet nog baie rugby speel. Die coaches is buite sterkte vir julle. Beplan lekker. Failing to plan is baie belangrik. Jy kan nie fail nie. So planning to fail kan ook nie gebeur nie. So maak seker jy beplan lekker. Plan, then you'll be successful. Dis baie belangrik. Jy het gepraat van beplanning, waaroor dit gaan die sessies. So failing to plan is planning to fail. Ons wil nie dit hê nie. Van my kant af baie dankie dat julle ingeskakel het. Share die link. Deel dit daar buite. Kyk vir ons op die socials. Daar's nog baie goedjies wat ons wil doen. Maar dankie vir jou tyd. Bafana gaan nou afskop. Ronan Williams was aan die gang. Sidney Tobias was lekker hier by ons gewees. The set piece, JP Kellerman. Baie dankie. Totsiens.